Dag sê boere. Vandag is ons hierso by Roedtan, Lourens Kreer, en ons gesels lekker hier voor sy beeste wat hier agter staan. Lourens, hoe het nou gekom dat jy met hierdie beeste hier boer? Want jy's eintlik 'n naweekboer. Hy ook, ja, ons boer met Borans. Jy is die ras wat ek gekies het in hierdie area, want hy's baie gehard. Hier is maar baie bosluise. Hulle doen baie goed hierso. Dis eers het ek 'n stukkie grond gehuur in Pretoria met my pa in die Oos-Kaap. Toe het ons te groot, nommers bietjie te veel geraak en toe sê ons, okay, nou moet ons begin saam sit. Toe kom soek ons in hierdie area, toe ons hierdie gras sien, toe bring ons alles hiernatoe. En jou kinders? My kinders, ek het twee seuns, 9 en 11. Hulle boer net so lekker saam. Elke naweek, elke vakansie moet hulle kom saam help. En hoe voorkom jy nou siektes hier? Ek gebruik Micromin B, Clostrivac B+ en dan Beftek vir die 3 dae stywe siekte. En ek weet van die siekterapportering, hier is baie knopvel siekte ook hier. Wat weet jy van daai siekte? Ja, ons gaan hierdie jaar, het ons gesê ons gaan Bovipox ook spuit, juis om dit te verhoed. Baie mooi. En wat dra daai siekte oor? Dis nou die muggies wat so rondvlieg en bosluise. En buiten vliee ook. Maar as hy in jou kudde uitgebreek het, dan kan hy ook in die water oordra. So as jy 'n siek dier kry, onmiddellik moet jy hom afsonder. En wat is jou plan vorentoe? Ek sien hier's 'n Ankole bul wat ook hier staan. Ja, ek het baie planne hierso, maar ek dink die einde wil ek 'n klein voerkraaltjie ook hê dat ek my eie kudde se bulletjies kan vat tot op slag gereed. Die Ankole bul is ook hierso. Hy moet bietjie die Angonies dek. Dat hy 'n paar Angonies kry met die lang horings, maar dit is maar net 'n so ietsie aan die kant. En wat jy het gepraat nou vorentoe van die voerkrale en goed, waar kry jy nou goeie raad? Ek kry maar al my raad van, ek het in Pretoria het ek gewerk met Hanneke Pinaar en hier in Brits is Embryo Plus, daar is Hendrik Hansen en Morney Delarey. Hulle help my ook met al die embryos wat ons doen, die inspuitings. Ja, so hulle is altyd daar een van oproep weg. Baie dankie dat ons hier kan wees en jou gasvryheid. Nee, dankie, Dok. Boere. Naweekboere. Daar's 'n klomp van hulle, kry die regte enstofprogramme en bestuursprogramme. Lekker boer.